Kai en Nina en die boom van liggies. Hoofstuk 1. Die geheim in die bos. In 'n bos vol fluisterende bome en sagte sonlig wat deur die blare skyn, het Kai altyd gevoel hy hoort daar. Hy het vinnig oor die sagte mos gehardloop en tussen die hoë bome gespeel. Sy hart was vol nuuskierigheid en avontuur. Maar al het hy altyd gelag en pret gehad, het hy 'n geheim gehad wat net die wind en die bome geken het. Nina het altyd gevoel daar is iets besonders in Kai se oë. Sy het saam met hom gelag en gespeel. Soms het hulle net stil langs mekaar gesit en na die bos geluister. Maar Nina het geweet Kai dra 'n geheim en sy het gewonder of hy dit eendag met haar sal deel. Hoofstuk 2. Die liggie. Een aand het Kai vir Nina na 'n groot ou boom geneem. "Hier is my geheime plek," het hy gefluister. Hy het versigtig die sagte mos opgetel. Onder die mos het 'n klein liggie gelê. Dit het sag gegloei, amper soos 'n klein ster. "Ek het dit lankal," sê Kai. "My oupa het gesê ek moet dit veilig hou." Mina het stadig haar hand uitgesteek. Toe sy die liggie liggies aanraak, het 'n warm gevoel deur haar hand gegaan. "Dis pragtig," sê sy. Kai het geglimlag. "Net mense wat ek regtig vertrou kan dit sien." Die liggie het sag geflikker. Dit was asof dit bly was dat Nina dit ook kon sien. Hoofstuk 3. Die raaisel van die ou boom. Kai en Nina het verder deur die bos gestap. Skielik het hulle by 'n baie groot boom gekom. Die boom se wortels het oor die grond gekruip. Toe hoor hulle 'n sagte stem. "Stop, klein avonturiers." Mina het groot oë gemaak. "Wie praat?" vra sy. "Ek," sê die stem. "As julle die liggie wil hou, moet julle eers 'n raaisel oplos." Kai en Nina het dapper geknik. Die boom het gesê, "Ek skyn in die nag, maar ek is nie die son nie. Ek hang hoog in die lug en kinders hou daarvan om my te sien. Wat is ek?" Mina het opgekyk na die lig. Toe glimlag sy. "Die maan!" Die boom se blare het sag geritsel. "Reg antwoord," sê die boom vriendelik. "Julle harte is slim en dapper." Die liggie het helderder begin skyn. Hoofstuk 4. Die boom van liggies. Die liggie het hulle verder deur die bos gelei. Toe skielik het hulle by 'n oop plek gekom. Voor hulle het 'n groot boom gestaan. Maar hierdie boom was anders. Klein liggies het oral tussen die takke gegloei. Dit het gelyk soos baie klein sterretjies. "Wow," fluister Nina. Die liggie uit Kai se hand het begin sweef. Dit het na die boom gevlieg en tussen die ander liggies gaan sweef. Toe praat die boom. "Welkom, Kai en Nina. Ek is die boom van liggies," sê die boom. "Hier bly al die spesiale liggies van die bos. Elke liggie beskerm iets mooi. Sal julle help om die liggies te beskerm?" Kai en Nina het saam gesê, "Ja!" Hoofstuk 5. Die verlore liggie. Skielik het een liggie begin flikker. Toe, poef, die liggie was weg. "Ag nee," sê Mina. "Een van my liggies het verdwaal," sê die boom. Kai en Nina het begin soek. Hulle het deur die gras geloop. Toe hoor hulle 'n klein geluid. Onder 'n groot blaar het 'n klein bosmuis gesit. Langs hom het die verlore liggie flou geflikker. Kai het die liggie versigtig opgetel. Dit het weer helder begin skyn. Hulle het dit teruggebring na die boom. Die boom het sag geritsel van blydskap. "Dankie," sê die boom. Hoofstuk 6. Die wyse uil. Daardie aand het Kai en Nina weer onder die boom gesit. Skielik hoor hulle, "Hoe, hoe." Op 'n tak het 'n groot uil gesit. "Ek is Uillaw, die wyse uil van die bos," sê hy. "Ek sien hoe julle die liggies help." Hy kyk na hulle. Elke liggie hou 'n stukkie goedheid, dapperheid en liefde. Maar die grootste liggie, sê hy, is nie in die boom nie." "Waar is dit?" vra Nina. Uilhof wys na hulle. "In julle harte." Kai en Nina het geglimlag. Hoofstuk 7. Die laaste liggie. Daardie nag het al die liggies in die boom helder geskyn. Die klein liggie wat Kai gevind het, het stadig opgevlieg. Dit het tussen die ander liggies gaan sit. Die bos het sag geritsel. "Dankie, Kai en Nina," sê die boom. Kai en Nina het begin huis toe stap. Toe hulle uit die bos kom, het hulle op die gras gaan lê. Bo hulle het die sterre helder geskyn. "Dit lyk soos die boom van liggies," sê Nina. Kai glimlag. "Ja, met baie groter." En diep in die bos het die boom van liggies steeds sag geskyn. Maar die kleinste liggie van almal het in hulle harte gebly skyn. Boodskap vir kinders. Elke mens het 'n klein liggie in sy hart. Wanneer jy vriendelik is, iemand help of liefde wys, dan skyn jou liggie helderder. Soos Kai en Nina kan ons almal help om die wêreld mooier te maak. Een klein liggie op 'n slag. Afsluitingsgedig. In elke hart brand 'n lig so klein, 'n sagte gloed, 'n warm skyn. As jy dit deel met vriend en dier, word elke donker plek weer hier. Laat jou liggie altyd bly, so sterre hoog daar in die vry. Want waar daar liefde, hoop en lig is, sal die wêreld nooit te donker wees nie.